Goeiemôre gemeente, baie welkom vanoggend hier by ons erediens uit Tamboerskloof uit. Ons sê hartelijk welkom aan ons gemeentelede en ook al die ander vriende wat ingeskakel is om na ons diens te luister. Namens die kerkraad en een en elk van u glo ek, al is u daar by die huise, wil ons net geluk sê aan die volgende mense wat verjaar hierdie week, op die 29ste Cherie Lambrechts, Alexa Sieberhagen, Marcus Sieberhagen ook, op die 30ste Lena Witbooi, op die 1ste Gerard Estreisen, as ook Magie Fortuin, ons koster, baie geluk aan jou Magie, en ook soos altyd baie dankie vir alles wat jy vir ons doen, hier in die gemeente. Op die 2de Lisa Marie Bosman, Konrad Strauss en ook Anton van Tonder. Dan wil ons net vir die sê, Willem Boshoff het 'n knievervanging ondergaan in die strand. Ons dink aan hom en sy vrou en ons hoop dat hy sommer baie gou sal herstel. Verder vra ons vir u baie mooi om vir u tog baie goed op te pas en indien moontlik om by die huis te bly. Ek weet, is nie altyd moontlik nie, maar doen tog u bes om veilig te wees. Soos u self weet en soos u hoor oor die radio en oor die televisie, is hierdie virus besig om te piek. So namens die kerkraad en een en elk van julle onder mekaar in die gemeente, kom ons ondersteun mekaar, kom ons hou mekaar se hande vas. As jy enigszins behoefte het om te praat, jy is welkom om Dominee Scott te bel, hy is altyd beskikbaar en jy kan my ook selfs bel, as jy alleen of bang of benoud voel, praat asseblief met een van ons. Baie dankie. Dankie vir die afkondigings nogmaals. Welkom vanoggend in hierdie mooi kerkgebou van Tamboerskloof. Mag die Heere gee dat ons saam wees, daar waar jy by die huis is, waar jy sit of waar jy in jou bed lê. Mag die Heere gee dat hy aan elkeen van ons bevestig, dat hy ook op hierdie manier by sy kerk teenwoordig is. My Bybel is volgend oop by Psalm 127. As die Heere die huis nie bou nie, soeg die wat daaraan bou, te vergeefs. As die Heere die stad nie beskerm nie, waak die wat het beskerm te vergeefs. Te vergeefs dat julle vroeg opstaan en laat gaan slaap en met moeite bestaan maak vir die wat hy lief het, gee die Heere dit in hulle slaap. Die Heere groet volgend vir jou met die woorde genade, barmhartigheid en vrede van God onse Vader en die Heere Jesus Christus deur die kragtvolle werking van sy Heilige Gees. Kom ons sing ons loflied. Jesus het die dood oorwin, halleluja, halleluja. Hy het uit die graf gegaan, halleluja, halleluja. Loof ons koning, prys sy naam, halleluja. Ons gaan volgens saam lees uit Matteus hoofstuk 10, daarvan af vers 40 tot 42. En tussen hakies, dit is ook die amptelike leesrooster tekst vir vandag. En hier is Jesus besig met sy tweede en belangrike toespraak. 'N toespraak waarin hy sy disippels voorberei om uit te gaan in die wêreld in, waar hulle skool en die laaste dinge leer wat hy dink belangrik is, wat hulle moet weet. Hy het vir hulle gesê, hy waarsku hulle in die context daarvan is, as julle na die hoofstuk gaan kyk, sal julle sien, daarvan af vers 16 tot 25, kom hy na hulle toe en hy sê vir hulle, julle gaan vervolg word. En dan vers 26 af, tot daar by vers 31, dan troos hy hulle weer en hy sê vir hulle,
Maar jullie hoeven niet bang te wees nie. Die Vader, God, zal voor hulle sorg. En dan vers 32 tot 33, dan sê hy, vermoedig hy hulle aan, om nooit in die versoeking te komen, om hom te verloon nie, om altijd te bely dat Jezus Christus sy Here is. En dan in vers 34 kom hy na hulle toe en sê vir hulle, die waarheid is, die werkelijkheid is, dat realiteit aan Jezus altijd scheiding en problemen vir hulle sal bring. Maar dan kom hy in hierdie verse wat ons nou gaan saam lees. En hy bemoedig hulle. En hy sê vir hulle, dat hy sal sorg dat hulle gasvry ontvang sal word. En dat die mense wat hulle gasvry ontvang, beloon sal word. Kom ons lees dit saam, kom ons bid net eers saam. Lieve Here, dank je dat U God is van liefde. Dank je dat ons vandaag als een gemeente op hierdie manier bij elkaar kan komen. Here, in tye wat voor ons baie moeilijk is, wat ons niet verstaan nie, wat ons baie hard probeer om een sin van te maken. En daarom bid ik volgend, Here, dat U deur hierdie woord met die gemeente van Tamboerskloof zal bezig wees en dat U ons vandaag in ons harte sal aanraak, soos wat U destijds die Emmausgangers sy harte warm gemaakt het, daar op die pad na Emmaus. Ons bid het in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Matteus 10 vers 40. Wie julle ontvang, ontvang mij, en wie mij ontvang, ontvang hom wat mij gestuur het. Wie een profeet ontvang, omdat hij een profeet is, zal een profeet zijn beloning ontvang. En wie een goede mens ontvang, omdat hij goed is, zal een goede mens zijn beloning ontvang. Wie aan een van hierdie geringstes net een beker koude water gee, omdat hij mijn discipel is, zal zijn beloning krijgen. Dit verzeker ik jullie. Die afgelopen week het ek een WhatsApp boodskap ontvang van een van ons lidmate, wat min of meer een foto wijs, een mooie foto, maar met een boodskap daarbij, wat die appel maakt dat ons als gelowiges een verskil moet maken in hierdie wereld waarin ons leven. Dat ons een verskil moet maken in mensense levens. Bijvoorbeeld om vir hulle lief te hê, om te gee, om het verbaal en niet verbaal aan mensen te communiceren, om voor mensen te zeggen: ik is lief voor jou, ik gee om voor jou, ik behandel jou menswaardig. Die voorstel waar die boodschap maakt is bloot dier te glimlach. Die probleem is net, hoe bewijs ik en jij ons gastvrijheid, ons vriendelijkheid, ons omgee aan mensen achter hoë mure waar achter ons moet wegkruip, of achter groot gezichtsmaskers, wat ons gezicht verberg. In kort, kijk naar hierdie saamgestelde foto van mij en sien die probleem, die uitdaging, wat ik vanmorgen daar voor ons stel. En dit, vrienden, dit is my en jou uitdaging. Maar kom ons gaan kijken eerst wat die Bijbel sê. In vanochtendse skrifgedeelte leer die Heere Jezus ons twee belangrike punte oor gasvryheid. Die eerste een is, hy sê, raak betrokken bij mensen. Jezus moedig sy disciples aan om met vrymoedigheid betrokken te raak bij mensen. Hoekom? Hy sê dit in vers 40, daar staan, wie julle ontvang, ontvang mij, en wie mij ontvang, ontvang hom wat mij gestuur het. Daar is ook een ander kant aan hierdie munt, waar die Heere vir ons leer, ontvang ander mense gasvry. Jezus wil nie net hê ons moet betrokken raak bij ander mense nie. Hy wil ook hê ons moet die mense wat na ons uitreik met die evangelie van gasvryheid weer bij ons ontvang. Gasvryheid is dus een wederkerige ding. Dit gee en het ontvang. As ek nie uitreik na ander mense nie, kan het beteken dat ander mense Godse aanraking mis. As ek nie ander mense gasvry ontvang nie, dan kan het beteken dat ek self Godse teenwoordigheid in my lewe
mis. Het is voor mij duidelijk dat die woord van die Heere ons leer dat gastvrijheid een belangrijke manier is waarop ons als kinders met elkaar moet omgaan. Een belangrijke manier is waarmee ek en jij met elkaar moet optreden. Maar nie net teenoor bekendes nie, ook teenoor vreemdes, nou alles. Baie interessant, die Griekse woord vir gastvrijheid is philoxenia, wat betekent liefde vir vreemdelinge. Ons sien hierdie beginsel op een paar plekken in die Bijbel. Ek wil graag net na een paar tekstgedeeltes verwijs. En die eerste gedeelte is hier in Romeine 12, daar vanaf vers 13, waar daar staan, help die gelowiges in hulle nood en lê julle toe op gastvrijheid. En vrienden, as Paulus skryf hoe een ouderling moet wees, dan sê in 1 Timoteus 3 vers 2, een ouderling moet onberispelijk wees, getrouw aan sy vrou, nuchter, verstandig, beskaaf, gastvry en bekwaam en om te onderrig. Maar natuurlijk geld het nie net vir ouderlinge nie, maar vir alle mense, alle gelowiges. Peter skryf aan die gelowiges in Klein-Asië, dan sê hy daar in 1 Petrus 4 vers 9, dan staan daar, wees gastvry teenoor mekaar, sonder om te kla. En die beloning is volgens die skrywer van die Hebreërbrief daar by vers 2, moenie nalaat om gastvry te wees nie, want deur gastvry te wees, het sommige mense, sonder dat hulle dit geweet het, engele as gaste gehuisves. Daar is baie plekke in die woord van die Here waar hierdie gedagte van gastvryheid, met ander woorde, omgee, deernis vir mense, waar het voorkom, maar ek wil graag vanoggend aan die hand van een stuk wat Dominee Chris van Wyk van Somerstrand gemeente geskryf het, drie van hierdie verhale uitsonder. Twee uit die Ou Testament en een uit die Nuwe Testament. Die eerste twee verhale kom uit Konings, omdat die verhale van gastvryheid teenoor Elia, die weduwee van Sarfat, en die profeet Elisa, die weduwee van Sichem, volgens geleerders achter die uitsprake van Jesus staan, wat ons vanoggend gelees het. Eerst die verhaal van die weduwee van Sarfat in Elia se tyd. Vrienden, ons lees het daar in 1 Konings hoofstuk 17. Sarfat was een kusdorpie tussen Tyrus en Sidon. Dit was in een Filistynse gebied en later een baie belangrike pelgrimsrusplek in die 4de eeuw vir Christenreisigers. Nou, dink jou 'n bietjie in die situasie waarin hierdie weduwee haarself bevind het. Het is droog in die hele gebied van Israel, ook waar sy in Filistynse gebied gewoon het. Elia het op die bevel van die Here 'n droogte afgekondig. Mens en dier is besig om te vergaan. Dit is boonop in elk geval nie maklik om 'n weduwee te wees nie. Weduwees was in daardie tyd die armste groep mense in die gemeenskap. Sonder 'n broodwinner of sonder 'n manlike beskermer was dit moeilik vir 'n weduwee om in daardie tyd te oorleef. Dit is vir ons dus duidelik dat hierdie vrou van die hand tot die mond geleef het. Ons lees daar, sy stel stukkies hout by die stadspoort op om die laaste maaltyd vir haar brood gaar te maak vir haar en haar seun. Sy het aanvaar dat hulle hierna die dood in die gesig sou staar. Interessant genoeg noem die weduwee die Here se naam as sy die profeet antwoord, dan sê sy daar in vers 12, toe sê sy, so seker as die Here u God leef, ek het nie meer brood nie. Vriende, hierdie is betekenisvolle woorde, want hierdie was waarskynlik 'n nie-Joodse vrou. Sy kom nie uit die traditionele kring van Israel se geloof nie. Sy sê, sy het genoeg vir slegs een maaltyd vir haar en haar seun. Dan sê sy, daarna moet ons maar doodgaan. Sy is nie net 'n arm weduwee nie. Sy het aan die einde van haarself gekom.
Sy sien selfs uit na die dood. En toch vra Elia haar vir water en brood toe hy haar ontmoet. Die water was al 'n moeilike versoek in 'n tyd van droogte. Maar om kos te vra van iemand wat niks het nie, vriende, dit was 'n groot uitdaging. Aanvanklik verwag Elia en die Here van haar om alles wat sy het, die laaste bietjie, dit wat sy nog oor het, dit ook weg te gee. Die weduwee ontvang daarom te gelykertyd die wonderlike belofte uit die profeet se mond. Sy hoef nie bekommerd te wees nie. Die Here beveel dat die meel nie sal opraak nie en dat die olie nie sal minder word nie. En sy besluit om die Here te vertrou. Die beloftes van die Here oortuig haar om dit te doen. Dit is nie haar God nie, maar die Here van hemel en aarde wat 'n groot ding in haar lewe gaan doen. Vriende, dit lei haar tot 'n daad van uiterste gehoorsaamheid in hierdie uitdagende omstandighede waarin hierdie vrou moet leef. So versorg God deur haar eie gasvryheid, haarself, haar kind en die profeet Elia. Ons lees daar in verse 14, 15 en 16. Sy gaan maak toe soos Elia gevra het. Van toe af het hulle genoeg gehad om te eet. Hy en sy en haar gesin. Die meel in die kruik het nie opgeraak nie en die olie in die kan het nie minder geword nie, soos die Here deur Elia beloof het. Hierdie vrou ontvang baie meer as wat sy ooit kon dink. Sy word 'n voorbeeld as 'n nie-gelowige vir die hele Israel daarna en meer, die Here Jesus gebruik haar as 'n voorbeeld wanneer hy iets probeer sê. Ons hoor dit weer galm in die twee verse wat ons vandag gelees het, vers 41 en 42. Wie 'n profeet ontvang omdat hy 'n profeet is, sal 'n profeet se beloning ontvang. Wie aan een van hierdie die geringstes net 'n beker koue water gee omdat hy my disipel is, sal sy beloning kry, dit verseker ek julle. En dis nie al nie. Vroeger het Jesus haar storie ook gebruik as deel van sy intreepreek toe hy in Nazareth was. Ons lees dit daar in Lukas hoofstuk 4. Maar in hierdie verhaal ontmoet ons die besondere karakter van die lewende God. Die verhaal van die weduwee van Sarfat vertel van 'n God wat met sy genade uitreik na die mees weerlose van mense. Dit is sy karakter. Meer nog, hy reik uit na mense wat op geen manier aan hom verbond is nie. Dis hoe wyd God se genade strek. Hierin moet ons ook in hierdie COVID-19 tyd, vriende, die Here navolg. Dis daar by die Sarfat van ons tyd, waar hy ook sy kerk wil sien, profeteer en werk. Dis daar waar ons moet aankondig dat die Here sal sorg. Dis daar waar ons met die brood en met die water moet staan om mense te voed. Dit bring my by die tweede verhaal wat ek graag volgende na wil verwys. En hierdie verhaal kom uit Konings. En dit is die verhaal van die vrou van Sinem in die tyd van Elisa, wat 'n bovertrek vir Elisa gebou het waar hy kon oorbly in sy bediening en beloon is met 'n seun. Sinem was noordoos van Samaria, net suid van die see van Galilea, 'n deel waar Jesus ook soms gereis het en waar die verhaal van die Samaritaanse vrou onder andere ook later jare afgespeel het. Maar hierdie verhaal echo wat met die weduwee van Sarfat gebeur het. Maar omdat die Sinemitiese vrou 'n ryk vrou was, een wat die middele gehad het, wat die weduwee van Sarfat maar net toe kon smag, maak het haar gasvryheid en die wyse waarop die Here haar beloon het, nog meer van toepassing op my en jou vandag. Op 'n dag het Elisa in Sinem aangekom waar hy bedien het. Die vrou het aangedring by hom, dat hy by hulle moet kom eet.
Omdat hy baie keer daar voorbij gereis het, het het later gereeld gebeur, totdat sy vir haar man gesê het, en ons lees dit in 2 Konings hoofstuk 4, daar vanaf vers 9, daar staan, sy het vir haar man gesê, ek weet, dit is een heilige man van God, wat gereeld hier by ons aankom, en toe het sy gevra, in vers 10, kom ons bou een klein boervertrekkie en sit vir hom een bed, een tafel, een stoel en een lamp daarin. Wanneer hy by ons aankom, kan hy daar intrek. Hierdie vrou het gasvryheid bewys, sonder dat enige iemand haar daarvoor gevra het. En juist daarom kom die Here na haar toe en gee vir haar waarskynlik die grootste geskenk wat sy op daardie stadium wou gehad het. En dit is een seun. Interessant is hoe beleefd sy geweier het, toe Elia vir haar voorgestel het, dat hy vir haar een woordkie sal doen by die koning, of een goeie woordkie by die hoof van die leer sal doen, dat het Gehasie was wat na hom toe gekom het en gesê het, maar Elisa, hierdie vrou het nie een kind nie. En dit is precies dit wat een jaar later gebeur het. As ons hierdie verhaal lees, dan sien ons ook, dat die Heere haar verder geseën het. Op een stadium was haar seun aan sonsteek dood. En toe die Heere Elia gebid en die Heere gevra dat hy weer lewend moet word. Die verhaal word in een aangrypende detail beskryf. Daar word vertel hoe sy op 'n donkie gery het om na Elia toe te gaan reg oor die Jesreel vlakte by die Karmelberg om hom te gaan roep. Daar word vertel hoe Elisa gesê het, nee, hy sal nie kom nie, maar hy sal Gehasie stuur om sy kierie of sy staf op die kind te kom neerle. En weer het sy gesê, nee, sy wil hê, die profeet van die Here moet persoonlik kom. En hoe die kind uiteindelik van die Here af teruggebid is met Elisa wat gebid het, en hy het aanhoudend gebid, op 'n stadium het hy selfs ook 'n breek geneem, en hy het reg rondom die huis gaan stap, en hy het weer gebid, totdat die seun 7 keer genees het, en weer lewend geword het. Fyn detail wat ons daar lees, maar ons lees dit, omdat dit iets aan ons oordra van 'n kosbare Godsontmoeting. Op 'n stadium, vriende, het die droogte ook vir hierdie vrou en haar familie te veel geraak. En die Here het voorsien dat sy kon wegtrek na die buiteland en sy is daar aan die lewe gehou. Haar man wat al oud was, was waarskynlik al oorlede gewees en dit het ook haar versorging in gedrang gebring. En selfs na die 7 jaar droogte, toe sy terugkom, het die Here voorsien dat Elisa kon gaan praat het en seker gemaak het, dat sy haar grond kon terugkry, dat sy weer kon oes en weer kon lewe op dit wat sy gehad het, dit wat sy verloor het. Ons aanvaar maar uit die woord en dit wat ons lees, dat haar man op daardie stadium reeds moes gesterf het. Maar, wat moet ek en jy vanoggend in hierdie verhaal sien? Vriende, die Here versorg ons, ongeag wie en wat ons is. Die Here is die groot gasheer, die een wat ons kom bedien met liefde en met genade. Hy is die een wat aan die einde van die dag vir my en vir jou kom versorg. En meer as dit, ons kan die Here daarvoor vertrou en daarom self gasvryheid aan ander mense gaan bewys. Die derde verhaal, my tyd haal my in, wat ek net vinnig na wil verwys, is die verhaal in die Nuwe Testament van die Emmausgangers, 'n bekende verhaal, en ek gaan vlugtig net 'n paar goed daaroor noem, van hierdie twee vriende wat op die eerste Paassondag met Jesus se opstanding kop onderste bo gestap het van Bethlehem, van Jerusalem, na dorpie Emmaus, teleergedruk en besig is om mekaar te vertel hoe sleg dit is dat hierdie Jesus, op wie hulle al hulle hoop geplaas het, dood is. En wat hulle nog meer ontstel het, was die feit dat daar nou mense was wat kom vertel het en gesê het, maar het opgestaan.
En terwijl hulle daar stap, sluit daar een derde persoon bij hulle aan, die Heere self, die Heere Jesus, maar het om je herken nie. En hij vraagt hulle, hoekom loop julle so kop onderste boek, sê dit in my eie woorde. En hulle vertel om die hele verhaal. En toe hulle by hulle huisie kom, maak die Heere Jesus of hy wil wegstap, verder stap, en die mense bewys gasvryheid en sê, nee, kom in, kom eet eers saam met ons. En hier gebeur die ongelooflike in hierdie verhaal. Wanneer hulle saam aan hierdie tafel sit en eet, dan word die Heere Jesus hier, die gasheer. En wanneer hy die brood breek en die gasvryheid bewys, wanneer hy die brood deel, dis daardie oomblik wat hierdie twee vriende, die opgestane Heere, in hulle lewe sien en ken. Dis wanneer ons die brood breek, dis wanneer ons die woord breek, die liefde uitleef, die glimlach naar die wereld toe bring van die goeie nuus van die evangelie, vriende, wanneer mense die levende, opgestane Heere persoonlik leer ken. Dit bring my by dit waarmee ek graag wil afsluit. En ek wil vir jou vra om weer na hierdie foto te kyk. Het is vir my duidelik dat waar ons vir die wereld glimlag, die wereld God sien glimlag. Karel Barth, die Duitse Switserse theoloog, skryf ergens van Godse neerbuigende liefde vir ons vriende, dan beskryf hy Godse genade as hy glimlag vir hierdie wereld, as hy omgee vir hierdie wereld. En dit is daar die glimlag, daar die gasvryheid, daar die liefde vir die vreemdeling of die bekende, wat ek en jy geroep word om oor te dra in hierdie wereld. Ons sal maniere moet vind om het van achter ons hoë mure, van achter ons gezichtsmaskers, na hierdie wereld uit te dra. Dit gaan van ons vra om anders te dink oor gasvryheid, anders te dink oor die manier waarop ons mense, selfs vreemdelinge, liefhet. Dit gaan van ons vra dat ons agendas, vriende, moet verander en aandag moet gee aan die mense wat elke dag ons pad kruis. Dink weer aan die vrou van Sarfat wat haar laaste bietjie brood opgeoffer het. Dink weer vanoggend saam met my aan die vrou van Sinem, wat Elisa met oorvloed onthaal en ontvang het. Dink weer saam met my aan die Emmausgangers, wat daar op die pad van Emmaus die vreemdeling ingenooi het, vir hom kos gegee het, en toe hulle die brood breek, die Heere gesien het. Dink daaraan, dat jy te alle tye bereid moet wees, om mense in te nooi. Jy hoor mos vandag, wanneer jy dit doen, ontvang jy God self. Vriende, in hierdie COVID-19 tyd, probeer ons dit in die gemeente doen, en ek gaan ietsie daarna, tydens die foto's vir u wys, waar ons uitreik na mense, omdat die Heere ons roep om het te doen. Ons help mense in ons eie gemeenskap, wat hulle werk verloor het. Ons help mense wat in ons deur kom klop, met liters en liters vol sop. Ons help mense wat nie klere het. Ons reik uit in die gemeenskap van Eysterplaat, saam met 'n paar ander gemeentes, en elke dag, elke week, is daar vir hulle kos voorsien, vir 350 gesinne tot op datum. Verder gee ons ook 2 keer 'n week vir die laerskool van Eysterplaat se kinders sop, so hulle nie honger moet skool toe gaan nie. As ek daarvan aan af terugkom, vriende, is ek altyd hartseer, as ek die seer sien van mense wat honger het, mense wat ook iets gehad het al in die lewe, en toch nou alles verloor het. Dit bring my vir die laaste opmerking wat ek wil maak. Ek en jy moet gereed wees om elke dag deur die Heere verras te word. Vriende, as ons opstaan, moet ons nieuwsgierig opstaan,
moet ons gereed maak en uitkyk vir die verrassings wat die Here vandag oor ons pad bring. Die mense, die kere, die geleenthede wat hy na ons toe bring, waar ek en jy 'n verskil kan maak en die glimlag van God in die wêreld kan wys. As ek dink aan my eie lewe en dit wat ek self beleef, dan moet ek erken, ek is elke week opnuut verras. Elke week wonder ek, gaan daar genoeg sop wees vir die mense wat aan ons deure klop en daar is. Elke keer wonder ek, gaan ons klere hê, gaan daar klere wees om uit te deel en daar is. Elke week wonder ek, gaan die skoolkinders genoeg sop hê as ons gaan sop gee, maar daar is. Elke week as ek so kyk na die 350 gesinne en die huisies daar in Eysterplaat, as ons die kos so begin by mekaar maak deur hierdie projek van hierdie gemeentes, dan wonder ek, gaan daar hierdie week weer genoeg wees? En weet jy wat, vriende, ek is elke keer verras. Daar is elke moontlike mens wat jou pad kruis. Elke situasie waarin jy hierdie week mag beland, gaan vra by jou oproep. Gods vra. Vra waarin jy moet vra, hoe is God in hierdie omstandighede in my lewe teenwoordig? Waarmee is die Here nou besig in my lewe? Hoe wil die Here hê moet ek nou in hierdie omstandighede optree? Vriende, gasvryheid vra van ons om te glimlag. Die Bybel sê nie altyd vir ons presies waar en wat ons moet doen nie. Maar wat hy wel vir ons sê, is dat ons hierdie genade, hierdie glimlag, hierdie liefde van God vir ander mense moet wys. Ons moet saam met die Here glimlag. Ons moet die mense bedien met die liefde van God. En weet wat? As dit gebeur, dan sal ons die Here self daar sien. En die loon, ons lees dit in ons skrifgedeelte, daar staan, wie my gestuurdes ontvang, ontvang vir my. En wie my ontvang, ontvang die een wat my gestuur het. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanmôre weer as u kerk op hierdie manier by mekaar kan kom. Dankie Here dat ons in hierdie gemeenskap u glimlag, u liefde, u omgee kan beleef. Vergewe ons Here daar waar ons het baie keer as vanselfsprekend ervaar. Waar ons baie keer vergeet dat het uit u hand uitkom en dat ons as sondaar mense dit eintlik nie werd is nie, maar dat u juis aan die kruis gesterf het sodat ons daarvan kan in deel wees. Ons bid, Here, dat u ons sal help om met ons glimlag die evangelie van versoening en liefde uit te dra in ons gemeenskap, maar ook na buite. Here, ons bid vandag vir hulle wat siek is, vir hulle wat eensaam is, vir hulle wat bang is, ook die mense wat gevra het dat ons vir hulle familielede moet bid, wat op hierdie stadium 'n stryd voer teen kanker. Ons bring ook die name, Here, van hulle wat ons gereeld voor bid. Ons dankie, Here, vir die beterskap van Connie de Villiers. Dankie, Here, dat u u hand oor hom en Jeannie hou. Ons bid ook, Here, vir Nier Koen, wat die 30ste hierdie week uiteindelik geopereer sal kan word, na 'n lang uitstel. Vader, ons weet, dis 'n groot operasie, en ons weet, dit kan nie gebeur, as u nie hier voorsien nie. En ons smeek vandag, Here, dat u hom sal bewaar, vir hom, ter wille van sy vrou en kinders en sy ma. Here, dat u hom nog baie jare sal sien, en dat hulle baie jare nog in u liefde, saam u kan dien. Maar ons besef, Here, ons is in u hande, en daarom bring ons vandag, vir hom na u toe. Ons bid ook, Here, vir almal
wat geraak word deur hierdie siekte, hierdie virus, die ekonomie, mense se werk. Here, daar is soveel dinge en ons kan ons nie indink die seer en die kommer en die angs wat het by baie mense veroorsaak nie. En ons vra, Here, dat u midde in hierdie dinge, u teenwoordigheid in die harte en lewens van mense sal bevestig, sodat hulle u sal kan sien, soos wat die Emmausgangers dit destyds beleef het. En verder bid ons, Here, ook vir ons eie gemeente, vir ons kerkraad, en ook vir hierdie vier mense wat verkies is tot die kerkraad. Here, dat hulle sal besef dat het u self is wat hulle roep om hierdie verskil te kom maak. Karen, Here, Karen Botes, ons dink ook aan Connie de Villiers en Rian Fourie en Gerard Herselman. Gee, Here, dat hulle ook in hierdie tyd u roepstem sal hoor en sal besef dat u hulle wil gebruik hier in u wingerd, hier in Tamboersloof. En Here, as ons vandag hier uit mekaar uitgaan, dan bid ons dat u liefde in ons harte sal vier. Ons bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing ons slotlied. Ek weet verseker, Jesus is hier. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Nou weet ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman, hy laat my leven. Weer baie dankie dat jy volgens saam met ons aanbid het. My gebed is dat die Here vir elkeen van julle daar by die huis sal seën. Roep so lank vir die kinders nader vir die storie van Benny en Madeliefie en na die uitspreek van die seën, kyk gerus ook na die foto's van dit wat Tamboersloof gemeente doen om die glimlag van die Here te gaan toon aan mense daar buite. Ek wil graag vir jou volgens seën met die woorde wat die Here vir Moses gegee het, toe hy vir Moses gesê het, gaan sê vir Aaron en vir sy seuns, so moet julle sê, wanneer die Israeliete by mekaar is, so moet julle hulle seën. Die Here sal julle seën. Die Here sal julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Bly biddend, bly gesond. God bly met ons waar ons ook mag gaan. Mag sy gees ons lei en heilig en ons altyd deur beveilig. God bly met ons waar ons ook mag gaan.
Goeiemôre Dominee Scott en gemeentelede van Tamboerskloofkerk. Ek is Natalie Hoorn, die hoof van Eisepraat Laerskool. Ek ken baie van julle reeds en julle van ken my ook. Ek is hier saam in die graad 7's in een van die klasse. Ek wil vir julle wys, hulle sit lekker ver uit mekaar uit. En het julle iets om te sê? Goeiemôre! Goed, ek wil natuurlijk vir julle baie, baie dankie sê vir julle ondersteuning. Vooral nou gedurende die grendeltyd hier in Eysterplaat. Ons kon nog elke week tot en met 500 kospakkies aflever by die huise van kinders, waar dit maar baie moeilik gegaan het. Nou wat die skool begin het, het ons elke dag kos om te eet, lekker warm kos, hulle geniet het vreeslik. En ons wil natuurlijk, ek kan natuurlijk vir julle noem, dat as julle nog een bietjie wil help, ons soek maar altyd na skoolskoene en warm komberse en skoolbaadjies. Maar vir dit wat julle reeds vir ons gedoen het, baie, baie, baie dankie. Dominee Scott was hulle paar keer hier by ons vanuit die skool begin het en is lekker om te sien. En ek hoop julle het een baie lekker dag verder. Weer eens dankie. Baie dankie. En tot ziens. Tot ziens. Goeiemôre Tamboerskloof gemeente en Dominee Scott. Ek is Lucia Olivier en is 'n onderwyseres by Eysterplaat Laerskool. Vanoggend wil ek vir julle bedank vir al julle ondersteuning, onbaatsigtige liefde en vrygewigheid oor al hierdie jare. Maar vanoggend wil ek julle nie net bedank vir alles wat julle vir ons beteken as 'n gemeente nie, maar ek wil ook vra vir enige ander skenkings wat julle oor ons pad sal stuur. Dit kan insluit ou klere, komberse, skoolskoene vanaf die grootte 4 tot 8, net vir ingeval, vir meisies en seuns, en ook warm truie en baadjies in navy blou wat by enige pepwinkel gekoop kan word. Ons sal dit met oop arms ontvang en dit sal definitief 'n huppel in ons stap sit. Baie dankie vir alles wat julle vir ons doen en vriendelike groete vanaf Eysterplaat Laerskool. Ek het gesê ek moet so praat, want jy gaan my nie hoor nie. Dominee Scott, ek is hier van Brengrit, graad 7, by Eysterplaat Primêr. Ons wil net baie, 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 baie dankie sê vir wat julle vir ons en ons kinders doen. Hulle het volma, hulle kan leer in die klas, hulle kan konsentreer. Sê baie, baie dankie vir elkeen van die gemeentelede vir hulle bydrae tot die skool. Dankie, dankie, dankie. Dis lekker om julle te sien. Ek is bly julle is vandag hier so, maar mamaatjies, waar's Madeliefie? Ons moet 'n storie vertel en Madeliefie is nie hier so nie. Madeliefie! Madeliefie! Hallo, hallo Benny, jammer ek is laat. Ai, Madeliefie, jy is alweer laat en is baie lelik om die maatjies te laat wag. Jammer Benny. Dis jammer. Jammer maatjies. Ek was by die haarkapper. Oh, ja. Jy lyk mooi, Madelief, jou haar is sommer baie mooi. Dankie, Benny, sien jy die nuwe strikkies in my haar? Ek het sommer baie opgewonde. Jammer, jammer, maatjies. Benny, wat is die story vertel ons vandag? Ah, Madelief, voordat ons die story vertel, wil ek jou eers vertel, daar is baie mense wat baie siek is. Ja, Benny, ek het so op die nuus gehoor, ne? En, dit is. En ons moet bid vir die mense wat siek is. Het is baie belangrik, Benny, dat ons elke dag bid vir die mense wat siek is. Weet julle hoekom ons vir die mense moet bid wat siek is? Hoekom moet ons bid, Benny? Want die Here kan help. Ja, God is almagtig. Het is die Here wat ons gezond maak. Ja. Maar hy gebruik dokters en pilletjies en medisyne. Ja. Maar eintlik is aan die einde is dit die Here wat ons gesond maak. Is hy wat besluit op ons hoe ons gaan gesond word. Ja, want ons sê God is almagtig. Maar die liefie, daar is so'n story in die Bybel ook. Oh, Benny, gaan jy vandag vir ons 'n story vertel? Ja, van 'n koning. Ja, wat is 'n koning? En hierdie koning se naam was koning Hizkia. Ja. En op 'n dag het hy baie siek geword. Sjoe, ja. En hy daar in sy bed gelê. En toe kom die dominee Jesaja ja. na die koning toe
om hem te komen bezoeken. Hij was zeker baie blij geweest toen die dominee hem kon bezoeken. Ja, hij was zeker blij om die dominee te zien, maar die dominee heeft niet voor hem goede nieuws gehad. Waarom? Wat heeft die dominee voor hem gezegd? Die dominee heeft voor hem gezegd, die Heer heeft gezegd, hij gaat baie ziek worden en hij gaat sterven van die ziekte. Nee, het is niet goede nieuws om voor iemand te geven. Nie. En toe die koning baie gehuil, ja. En toe die dominee op pad huis toe is, toe bid die koning en hij vraagt die Heer om hem te helpen. En weet wat gebeur toe, Madeliefie? Wat het gebeur, Benny? Die Heere praat met die dominee, hy sê vir die dominee, jy moet teruggaan naar die koning toe, ek het een nieuwe boodskap voor die koning. Ja, wat het hy gaan sê toe? Ek het sy gebed verhoor, want maaikies, dit is wat gebeur as ons met die Heere praat. Ek is seker, die koning was baie, baie blij geweest. Nou. Ja, nee, maar wacht nou. Ja. Die dominee draait toe om. Ja. Dominee Jesaja. Aha. En hy gaan toe naar die koning toe, en hy sê toe vir die koning, maar die Heer het gesê, ek gaan vir jou gezond maak. Mm-hmm. Ek gaan vir jou nog 15 jaar gee om te leven. Sjoe, ja. En die Heer sê toe, hy gaan die sonhorlosie 15 graden laat terugskyn. Laat terugskyf? Ja, eers het die Heer vir hom gevra, moet het vorentoe of achtertoe? Ja. Toe dink die koning, dit sal te makkelijk wees vorentoe, toe sê hy nie, maar skyf het terug. En toe die mense gaan sien, toe was hulle verwonderd om te sien hoe die son terugskyf. Sjoe. En toe die koning nog jare om te lewe. Ja. En maar liefie, ja. Dit is hoe die Heere met ons werk. Ja, Benny. As ons om iets vra, dan gee hy een van drie antwoorde. Ja. Of hy sê ja, dus of jy gee wat jy vra. Ja. Of hy sê nee, dus is vir jou goed nie. Wat is die daar een, Benny? Die daar een is, hy sê ja, ek sal vir jou gee, maar nie nou al nie, eerst later. En hier het die koning dadelijk by die Heere gehoor, dat die Heere hom sal help. En so kan ons elke dag, Madeliefie, as ons bid, kan ons vir die Heere iets vra nie. Ja. Die Heere hoor altyd ons gebede, en die Heere sal altyd vir ons help, soos wat hy hierdie koning gehelp het. Oh, Penny, baie, baie, baie dankie, dit is een baie, baie mooi daarom story. Is het belangrijk dat ons bid, Madeliefie. Dit is baie belangrijk dat ons elke dag bid, en Penny, ons kan enige plek bid. Natuurlijk, Madeliefie, natuurlijk, Madeliefie, en die maaikies moet bid vir mekaar. Ons moet bid vir mekaar, Penny. Ons moet bid vir ons dominee, ja. Die kerkraad, ja. En allemaal wat ziek is, ja. En allemaal wat moet gaan werk, ja. En vir die skole, somme vir alles, Madeliefie. Vir allemaal. Want die Heere hoor ons altyd. Oh, Penny, baie, baie, baie dankie vir een baie mooie boodskap. En ek dink ons moet nou gaan bid, Madeliefie. Ek dink ook so, Penny. Kom ons sê vir die maaikies, tata. Tata maaikies. Tata maaikies, dankie dat julle na ons geluister het. Sien julle volgende week. Bye. Bye.